Is jy seker is niemand hier nie? Nee, jong. Ons het oral gesoek. Dis stil hierso. Daar's net twee vrouens uit Johannesburg uit in een van die voorste kamers. Okay. Goed, dankie. Ons gaan dan verder kyk. Wat maak hulle hier? Het iets gebeur? Jou pa sal alles verduidelik. Wat het gebeur? Jy wil nie weet nie. Ons het 'n probleem. Ons kon nie die kontant bymekaar kry nie. Ja, daar's net 'n paar 100 000 in daai sak. Maar kon pa nie by die bank. Man, mens gehaal nie net 10 miljoen by 'n bank nie. Hoe dan nou? Ek sal moet onderhandel vir meer tyd, maar ek weet net hoe nie. Kom. Ons moet 'n video neem. Wat? Waarvoor? Dit is gekompliseerd, vertrou my net. Okay, wat 'n soort video? Proof of life video. 'n Wat? Jou ouers het vir een of ander rede die kat aan die stert beet. Hulle het net bietjie meer oortuiging nodig. Ek verstaan nie, dink ek is ontvoer of iets. Nee. Ja. Wat? Wat het jy gedoen? Niks nie. Kom, dit is tyd om 'n Oscar-winning performance te gee. Nee. Nee. Hoekom nie? Dit gaan van wees. Moet nie dit aan my ouers doen nie. Dit is nie so erg soos wat dit klink nie. Nee. Jy het my gevra om jou te help en ek help jou nou, maar jy gaan my moet vertrou. Maar ek Carla, jy is reg. Hulle gebruik jou net en jy verdien beter. So jy kan nie nou klein koppie trek nie. Vertrou jy my? You wanted proof of life, you have it. You want your granddaughter back. Call off all your search parties. Once you've done that, we'll contact Is dit hulle? Is dit die kidnappers? details. Dis video. Papa, asseblief, doen net wat hulle sê. Ek wil net huis toe kom. You can't keep ignoring me, Sophia. You know I am here. I'm not leaving without the money. If I remove my hand, will you scream? You better not. Because I could break your neck before anyone gets here. Do you understand? You see, no one needs to get hurt, Sophia. Just give me what I came here for. Will, I have a plan, but I need a few more hours. Please, please, please. Ek wil huis toe gaan. Jy kan nie, Hoekom nie? want jy kan nie. Watch my. Hulle gaan my doodmaak. Waarvan praat jy? Okay. Hierdie gaan moeilik wees om te glo, maar dis die reine waarheid. Ek het betrokke geraak by die verkeerde mense en nou skuld ek hulle bitter baie geld. Wat het jy gedoen? Dit maak nie saak nie. Maar as ek hulle nie terugbetaal nie, gaan hulle my doodmaak. Ek het die geld by my pa probeer leen, maar hy wou nie en toe jy na my toe kom vir hulp, het alles in plek begin val. En ek kon nie vir jou sê nie vir jou eie veiligheid. My eie veiligheid. Jy's siek. Jy het my gebruik. Gee pad voor die deur. Los my! Ek is jammer, ek is jammer. Luister net vir my. Ek sal alles uitsorteer. Sodra ek die geld het, gaan ek en jy op glamorous adventures gaan, beter as waarvan jy ooit kan droom. Dis mos wat jy wou gehad het. Ek kan nêrens saam met jou nie. Ek voel duiselig. Ek sal vir jou lekker pad tap sodat jy kan kalmeer. En ek het slaappille in jou waterbottel gegooi. Dis hoekom jy so lam voel. Bly om te sien ek het nog 'n bietjie invloed by die bank. Niks meer tricks nie, Willem, sweer. Asseblief net. Ek's ernstig. Sê ek hoe baie vir die geld dat ons asseblief net veilig ons kind by die huis kry. Wanneer gaan jy ophou met my praat asof dit als my skuld is? Genoeg. Dis amper verby. Wat het met jou gebeur? Sofia, Ek gaan al die first aid kit. Bel die ambulans. Nee, ek kan jou nie my gekry. waarvan praat jy, Sofia? Is op. Wat het gebeur? Ek kan nie meer nie, pa. Jy kan nie meer wat nie. Gee haar kans. Beloof pa gaan nie kwaad wees nie. Pas nie maar daar buite nie. Praat, Sofia. Hy het gesê hy is lief vir my en ek het hom geglo. Goeie genade, ons probeer my kind terugkry. Wie het jy geglo? Hy het my bederf, mes pappa toe ons klein was. Oorseese trips, seiljagte. Altyd net die beste. Maar toe vind ek uit dat hy deel is van 'n misdaadorganisasie in sy tuisland en ek het Jy het wat, Sofia? Ek het uitgevind dat hy die hele tyd net besig was om my te groom, om sy kliënte te entertain, maar ek het nie gedoen wat hy wou gehad het nie, ek sweer. Ek het geweier en in die nag weggejaag en direk hierheen gekom. Maar nou, nou skuld ek hom 'n fortuin. Hoekom? Volgens hom skuld ek hom al die geld wat hy op my uitgegee het en vir die business deals wat hy verloor het omdat ek nie wou saam speel nie. Hy het gesê hy gaan my doodmaak as ek hom nie terugbetaal nie. Is dit hy wat jou aangerand het? Nee, sy Rottweiler TK is 'n bouncer tipe man. Brand. Dis tyd. Ons moet gaan. Ja. Ons moet vir Karla gaan haal. Jy sal veilig hier by die huis wees tot ons terugkom. Julle verstaan nie, dit was ek. Ek het vir Karla ontvoer. Ek wou by pa die geld leen, maar pa wou nie. Karla het die aand voor sy moes getuig na my toe gekom en my gesmeek om haar weg te vat. Wat? Sy wou met alle geweld van julle af wegkom. Julle het te veel druk op haar gesit met die hofsaak, sy kon nie meer nie. So ek moes aan 'n plan dink om ons albei se probleme op te los en toe fake ons die kidnapping. Ek het gedink pa gaan dadelik die losprys betaal, maar toe dit nie gebeur nie, toe spoor TK my op. Jy het haar. Jy weet nog die hele tyd waar sy is. Lenet, wag. Kom hier. Ek glo nie 'n woord hiervan nie. Brand Lourens, ek het jou kleindogter ontvoer. Brand Lourens, ek het jou kleindochter ontvoer. Nee. Ons moet gou maak en hom betaal. Ek is bang hy spoor vir Karla op. Wat het jy gedoen, mens? Hy wou my doodmaak. Ek moes hom van die kidnappingplan vertel. Sê hy weet waar Karla is. Nee, nog nie. Maar hy het my in daai area vorige keer, so hy weet nou waar ons is. Nee, maar waar is sy? Waar is Karla? Ek kan nie vir julle sê nie, nie tot ons vir TK betaal het nie. Geld is nie eers myne nie. Dis geleen. Verstaan jy wat jy my doen? Dit terwyl jy weet waar Karla is. As TK nie daai geld kry nie, gaan hy julle direk na Karla toe volg en dit gaan in 'n bloedbad opeindig. Laat my gaan, ek moet hom betaal. Los my. Vir jou los. Asseblief. Ek bel hom nou en ek sê vir hom die geld is op pad. Dit is al hoe hy vir Karla en ons almal gaan uitlos, ek sweer. Bel hom nou. Ek wil hoor wat gesê word. I have the money. Where do I bring it to? The picnic place by the Crocodile River on the R410. You know it? Yes, I know where that is. Pull off into the parking area and leave your car there. Follow the path to the river. I'll meet you then. And Sophia, come along. Waar is Karla? Ek sal vir jou pin stuur sodra ek op pad is en seker is TK volg vir my en nie vir julle nie. Jakes. Gaan saam met haar, maak seker die skuld word betaal. Papa, ek is jammer. Asseblief, jy verstaan. Jy moet vergeet. Jakes, gaan saam met haar hek toe. Maak seker hulle sien nie as jy inklim nie. Let plat agter. Willem, ons gaan met jou kar buite wag totdat Sofia vir ons die punt stuur. Okay. Waar verwag jy Sofia?